Goeiedag julle, het is vir so lekker om vandag weer met julle te gesels. Ek weet nie van julle nie, maar ek dink in die lockdown periode leer ken gesinslede mekaar vreeslik baie beter. Ons begin dingetjies van mekaar agterkom wat ons dalk nie altyd opgemerk het nie. Iets wat ek agtergekom het is dat ek nog 'n kind het. Ek het nie net twee kinders nie, ek het nog 'n kind. En die kind se naam is was nie ek nie. So ek weet nie of julle met my kan relate nie, maar as ek vra wie het die laaste sjokolade opgeëet, dan is almal dit was nie ek nie. En as ek vra wie het nie die bad uitgewas nie, dit was nie ek nie. Of as ek vra wie het al die laaste chips opgeëet, was nie ek nie. So ek het nog 'n kind, sy naam is was nie ek nie. En dit is baie frustrerend. En wanneer was nie ek nie begin, dan begin die klagtes ook, nê, van alles wat verkeerd is. En wanneer die klagtes begin, begin die klaagliedere. En voor ons onsself kan kry, word ons net gemou die hele dag van die oggend tot die aand oor die TV wat nie werk nie of daar's niks op die TV nie of ons het nie genoeg data nie en die skoolwerk is te veel en ek kan nie konsentreer op alles wat ek moet doen nie. En dit is my verskriklik moeilik. Want ek is 'n positiewe mens. Ek is 'n oplossingsmens. En dan sal ek vir die kinders sê, maar as dan niks op TV is nie, hoekom doen hulle 'n bietjie kuns nie? En dan kla hulle weer oor dit. En as ek vir hulle sê, maar hoekom doen hulle nie iets anders nie, dan kla hulle weer oor dit. So, dit maak dit vir my baie baie moeilik. Maar ek het onlangs gekyk na 'n preek van 'n pastoor van Life Church en hy het gesels oor dankbaarheid en hy het gesê wat sy vrou doen, is sy hou 'n joernaal en sy probeer om elke dag ietsie te skryf waaroor sy dankbaarheid, so dankbaarheid voor het. So in steede van om te kla, dan sê sy goeders waarvoor sy dankbaar is. So vandag wil ek julle uitdaag. My wonderlike mams en paps het Desember vir ons elkeen 'n houertjie gemaak. So ek weet nie of hulle kan sien op hom nie, maar dit is 'n dankbaarheidshouertjie en sy het vir ons sulke klippies gegee. So hoe dit werk is, ons het 'n dankbaarheidshouertjie en elke dag as ons iets het waarvoor ons dankbaar is en waarvoor ons dankie wil sê, dan vat ons 'n klippie en ons gooi dit in die houertjie. Maar ons het 'n stapjie verder gegaan. Ons het begin om dit waarvoor ons dankbaar is op 'n papiertjie te skryf met 'n datum en dit dan op te vou en saam met die klippie in die houertjie te gooi. Ek weet nie of julle sal kan sien as ek probeer wys. Ons het al heel wat daar binne. die jaar is nog kort, so ons het nou nog nie veel tyd gehad nie. Ek hoop teen die einde van die jaar gry sommer stampvol wees. Maar wat lekker is van dit, is dit help ons om 'n bietjie weg te kyk van ons omstandighede en al die goed wat dalk verkeerd kan wees, soos die feit dat ons al vir 3 weke wag vir fiber en dit nog steeds nie het nie. En dit sit ons fokus net so 'n bietjie op die dinge waarvoor ons dankbaar kan wees. Want ek dink ons sal verbaas wees om te weet wat God alles vir ons elke liewe dag doen. Net om jou oë oop te maak, is 'n gawe van God. Om die son te sien skyn, is 'n gawe van God. Om wind te hê om jou was gedroog te was, is 'n gawe van God. Om te kan praat, om te kan loop, om te kan ruik, om te kan proe, om kos te hê om te eet, om werk te hê om te eet. Daar is soveel goed om voor dankbaar te wees. So ek wil julle uitdaag. Kyk of jy vir jou so 'n tube kan kry. Hierdie is 'n gewone Pringles tube wat hulle vir ons mooi gedekoreer het. En kyk vir jou klippies, as jy nie klippies wil doen nie, doen net die papiertjie. Maar skryf die datum neer en laat elke lid van die gesin te probeer om ten minste een keer 'n week saam te sit en te sê waarvoor die dinge is waarvoor hulle dankbaar is. Ons huis het binne 'n week verkoop. Dis een van die goed waarvoor ons so dankbaar is. Ons het ons droomhuis gekry. Ons is so dankbaar daarvoor. My nuwe lesenaar, sodat ek in my studeerkamer kan werk en nie my kinders se kamers nie, kom môre. Ek is so dankbaar daarvoor. So ek wil julle uitdaag. Kom ons leef dankbaar. Kom ons hou op met kla, ons hou op om al die negatiewe gedrag te sien. Kom ons leef met dankbaarheid. Mag julle 'n geseënde week hê. Ek sien julle volgende week weer. Totsiens.